Nou, vanmorgen zien jullie achter mij. Ik wil praten over een bonatuurlijke verwachting. Niet net een gewone verwachting, nie, maar een bonatuurlijke verwachting. Ik geloof die Heere wil vanmorgen weer bonatuurlijke verwachtings wakker maken in ons levens en in ons harte. God is een God van verwachting. Amen. Wie stem samen met mij? En ons in die einde, morgen aan, soos jullie gehoor het, is ons oujaarsdienst. En ons gaan 2018 uit en ons gaan in een nieuwe jaar in 2019. Net was kersttijd geweest en ek het een klein sinkie, Ricardo, hij is nou nie meer so klein, hij is nou 9 jaar oud. Mijn dochter is nou al een tiener, Abigail, en sy is nou een beetje groter. Maar dit was kersttijd geweest. En kersttijd is een tijd van gee. Amen. En ons kinders raak opgewonden en hulle het een verwachting in hulle harte vir wat hulle gaan ontvang. En ek kyk na die seentjie van my, jy weet, jy kan vir hom alles gee en soveel gee so wat jy wil, hy sal altyd net een verwachting hê vir meer. Kinders is so, nee. Jy kan vir hulle alles gee, jy kan vir hulle die duurste geskenk gee, en dan sal hulle die een oopmaak en om een kant sit, en dan sal hulle nog verwag vir meer. Papa, waar is die ander? Nou, Ricardo ongelukkig, kersochtend, hy het klaar geweet, hy het een groot geskenk gekry, en dit het daar gestaan vir hom, hy het klaar geweet. En toen was daar in hierdie verwachting van Ricardo, om nog iets te krijgen, was daar een bietjie van een teleurstelling geweest. Want hy het klaar geweet, dis wat hy gaan krijgen. En ek en Charlie praat so, en sê, weet jy, ons het bietjie verkeerd beplan, want ons wil nie ons kinders moet teleurgesteld worden. Ek geloof nie, hier is paas en maas wat hier sit, wat sê, weet jy, ons wil ons kinders teleurstel nie. Maar samen met hierdie verwachting, kom daar baie keer teleurstelling in ons levens. En weet, elkeen van ons was een kind geweest en ons het hierdie verwachting gehad en hierdie opgewondenheid gehad voor dit wat gaan kom. Nou, wat betekent verwachting? Verwachting, kijk daar op die bord, hy sê, om uit te kyk vir iets goeds wat op pad is. Om uit te kyk vir iets goeds wat op pad is. Die vraag is, kyk ek en jy nog uit vir die goeie wat op pad is vir 2019? Jy sien, baie keer het ons en hierdie verwachtings wat ons gehad het vir die goeie, is daar hierdie teleurstellings. As kind, en ons word groot, as mense wat sê, weet jy, ek gaan nie meer verwacht nie, want ek was al soveel keer teleurgestel. Ek myself het op een plek gekom, en my vrou weet, dat was een stadium in my leven, ek sê, weet jy, ek raak nie meer opgewonde oor enige iets nie, want dan word ek nie teleurgestel nie. Wie van julle het al so beginne dink? Nee, ons kry onszelf daar as volwassenes, omdat ons soveel keer in ons leven, toe ons opgewonde was, was ons teleurgestel, en ons begin so functioneer in ons leven, en so sê, weet jy wat, ek gaan nie meer opgewonde raak oor iets nie, want as het nou nie so uitwerk nie, dan is ek daarom nie teleurgestel nie. Mense, ek glo dat die Here een goddelike, bonatuurlike verwachting in elkeen van onze harte weer wil insit vir 2019. God is een God van verwachting. Hij wil hê dat ons met de verwachting elke dag moet leef. Nou, in Handelingen 3 lees ons van een man, wat zijn verwachtings baie laag was. Want hierdie man was verlam geweest van zijn geboorte af. Was hij verlam, hij kon niet lopen. Nie. En zijn verwachting was, elke dag sê die skrif, dat zijn familie, zeker zijn boeties en zijn sissies, om gedraaid naar die tempel toe, die poort van die tempel, die ingang van die tempel, het hulle om elke dag, sê die skrif, neergezet. En zijn verwachting was net om te bedel voor een muntstuk. Dit was hierdie manse verwachting. Elke dag was zijn verwachting net, ach, gee my net asseblief, een muntstuk. En ons sien hierdie verwachting in Handelingen 3 vers 5, lees het samen met my op die skerm, hy sê, en hy, net voordat ons het lees, wat het hier gebeur? Petrus en Johannes kom aangestap naar hierdie man toe. En Petrus sê vir hom, kyk vir my, hierdie bedelaar wat vra. En ons sien hierdie skrif waar hy kyk na Petrus en Johannes, en hy het sy oë op hulle gehou in die verwachting dat hy iets van hulle sou ontvang. In die verwachting dat hy net een muntstuk sal ontvang van hierdie twee mans. Dit was hierdie man se verwachting. My vraag vir jou is vanmorgen, wat is jou verwachting? Het ons verval
En het ons geword soos hierdie man wat so gewoond geraak het aan sy beperkinge, sy verlamdheid, waar hy net verwag elke dag om net 'n min stuk te kry. Heer, as ek maar net 'n min stuk kan kry, as ek maar net kan bedel vir 'n min stuk, dan is ek gelukkig. Wat is jou verwagting vir die toekoms hier in Suid-Afrika? Dis die vraag wat ek vir jou wil vra. Ek glo God wil nuwe, bonatuurlike verwagtings wakker maak vanmôre in ons harte. Wie sê amen saam met my? Hoekom is 'n verwagting so belangrik? Hoekom is dit so belangrik? Hoekom moet ons altyd vra, maar wat is my verwagting vir die toekoms? Hoekom is dit belangrik? Kyk saam met my na hierdie diagram. En ons moet dit altyd onthou. Kan hulle dit so bietjie opskuif? Daar is hy. Ek wil net hê die kameras asseblief kry dit net vir my in vir die mense wat op die internet kyk, dat hulle net kan sien. Waar kom 'n verwagting vandaan? Jou verwagting kom uit jou geloof uit. Dit wat jy glo, verwag jy. Amen. Jou geloof beïnvloed altyd jou verwagting. Jou verwagting beïnvloed jou optrede. Met ander woorde, die manier hoe jy gaan leef. As jy 'n verwagting het, beïnvloed dit die manier hoe jy gaan leef. Dit beïnvloed die manier hoe jy besluite gaan neem. Jou optrede, soos ons almal weet, beïnvloed weer die resultate in jou lewe. Jou optrede, jou gewoontes, dit beïnvloed wat jy gaan hê in die lewe, wat jy gaan ontvang, die tipe lewe wat jy gaan lei. En jou resultate natuurlik versterk altyd dit wat jy glo. Jy sien, in baie mense is vasgevang in hierdie sirkel. Baie mense glo net dieselfde, want hulle sê, Ronaldo, ek glo so as gevolg van my teleurstellings. Wat gebeur? Mense is vasgevang in dieselfde sirkel. Hierdie verlamde man was vasgevang in dieselfde sirkel. Ek is 'n verlamde. Al wat ek vandag kan kry is miskien as my familie my dra na die poort toe, verwag ek net 'n min stuk, dan is ek gelukkig. Hierdie man was vasgevang in hierdie sirkel. Die Here wil 'n nuwe verwagting vir jou gee vanmôre. Hy wil vir jou 'n goddelike, bonatuurlike verwagting gee. En ons moet bewus wees dat wat glo ons, want dit wat ons glo raak ons verwagting en dit beïnvloed ons hele lewe. Jesus vertel 'n storie in Lukas 19 van die belangrikheid van 'n verwagting. Hy vertel van hierdie ryk man wat 'n koninkryk geërf het of bekom het, wat ponde of muntstukke vir 10 van sy diensknegte gegee het. Hy het elkeen van hulle een muntstuk gegee en hy het gesê, woeker met hierdie pond. Ek wil hê dat julle wins moet maak met hierdie pond. En hy het gesê, ek gaan terugkom eendag en ek gaan julle tot verantwoording hou. Toe hierdie man teruggekom het, hierdie meester, het hy hierdie 10 diensknegte geroep en gesê, kom wys my wat het julle gedoen met my pond. En ons lees dat die eerste man, en hy, ek dink hy het voorgestaan in die ry, want hy was opgewonde. Hy het 'n verwagting gehad. Jy sien, die meester het 'n verwagting gehad teenoor sy diensknegte. En net so vra die meester dat ons ook 'n verwagting sal hê vir dit wat hy in ons hand gesit het. Hy het 'n verwagting gehad, hierdie meester, dat hierdie diensknegte wins sal maak. En die eerste een het gekom en gesê, meester, ek het van hierdie 1 pond, het ek 10 ponde wins gemaak. En die meester het gesê, mooi so, goeie dienskneg, ek stel jou aan oor 10 stede. Die tweede een het gekom, of ek dink dit was omtrent hierdie, die 5de, 6de een het gesê, meester, ek het 5 ponde gemaak, en hy het gesê, goed, ek stel jou aan oor 5 stede. Interessant dat hy net gesê het vir die een wat 10 wins gemaak het, mooi so, goeie dienskneg. Die een wat net 5 gebring het, het hy net aangestel. Laat dit so wees dat die Here vir ons sê, mooi so, wel gedaan. Jy het 10 ponde met hierdie geleentheid gedoen. Die dienskneg wat 10 ponde wins gemaak het, het 'n 10 pond verwagting gehad van 1 pond wat hy ontvang het.
Jy sien, as daardie diensknegt nie een verwachting gehad het, dat hierdie 1 pond wat die meester vir my gegee het, 10 ponde kan voortbring nie, so hy nooit die 10 pond wins gemaak het nie. Wie stem saam met my? Dieselfde met die diensknegt wat 5 ponde wins gemaak het. As hy nie een verwachting gehad het, dat hierdie 1 pond kan verander in 5 ponde nie, so dit nooit gebeur het nie. Daar was een verwachting gewees vir meer, daarom het hulle meer ontvang. Daar was een verwachting gewees van wins. Wat is jou verwachting vir môre? Het jy een verwachting vir meer vir 2019? Maar ons sien in hierdie selle gedeelte, vertel Jesus van een man, en ek dink hy het achtergestaan in die rij. Hy het gewacht tot die laaste. En Jesus het om nader geroep, en sy antwoord sien ons in Lukas 19 vers 20. Lees dit saam met my, hy sê, en een ander een kom en sê, meneer, meester, hier is die pond wat ek in een doek weggesit het. Elkeen van julle wat hier sit, elkeen van ons, het die Here iets toe vertrou. Hy het jou lewe gegee, hy het jou geleenthede gegee, en ek vra, die Here vra ons, wat is jou verwachting vir dit wat ek in jou hand gesit het? Baie van ons, omdat ons nie meer een verwachting het vir meer nie, maak ons soos hierdie diensknegt, ons maak ons lewe toe in het doek, en ons bere dit weg. Ek bid die Here dat die Heilige Gees, elkeen van ons, woord en lewe lidmate, dat hy ons wakker sal maak, dat ons nie ons leven sal toemaak in het doek, en het weg sal sit nie. Die Here beplan meer vir jou. Hy het alles vir jou gegee. Hy wil hê dat jy moet wins maak met dit wat hy in jou hand gesit het. Amen. Dis die wil van die Here. Wat is jou verwachting vir die toekoms? Ons sien verder, wat is die rede gewees, hoekom hierdie man nie een verwachting gehad het, dat hierdie 1 pond meer kon voortbring nie. Sy rede was in vers 21, sien ons dit, want ek was bang vir u. Baie van ons raak bang. Ons sê, weet jy, Ronaldo, ek het al soveel keer probeer, maar elke keer my teleurstelling, ek het nie meer een verwachting nie. Het is beter dat ek nie meer een verwachting het vir meer nie, want dan word ek nie teleurgestel nie. Ek was bang gewees, meester. Ek was bang gewees vir u, omdat u een strawwe man is. U neem weg, wat u nie uitgesit het nie, en maai, wat u nie gesaai het nie. Jy sien, dit was hier die diensknegt, sy verwachting van sy meester. Wat is jou verwachting van God? Wat is jou verwachting? Wat verwacht jy van die Here? Sien jy ook die Here as 'n strawwe God? Sien jy ook God as iemand wat wegvat? Of sien jy hom as iemand wat wil hê jy moet wins hê? Sien jy God as 'n vader, 'n goeie vader wat wil hê jy moet vooruitgang hê? Wat is jou verwachting van die hemelse Vader? Hy sê, meester, ek was bang, want ek het 'n verwachting gehad dat u is 'n kwaai baas. Vers 22, wat sê die meester, wat is die antwoord wat hy gee aan hierdie diensknegt? Toe sê hy vir hom, uit jou mond, met ander woorde, uit jou verwachting, diensknegt, sal ek jou oordeel. Uit jou verwachting, uit jou mond, dit wat jy nou gesê het, sal ek jou veroordeel. Slegte diensknegt. Hoekom moet ek en jy altyd leef met een goddelike verwachting? Hoekom moet ek en jy as kind van die Here altyd sorg dat ons uitkyk vir die goeie wat op pad is in ons lewens? Jy sien, Jesus leer ons hier 'n beginsel. Pastor Ronnie het baie gepreek in hierdie jaar oor beginsels, geestelike beginsel. Hier is nog 'n beginsel wat Jesus by ons wil los. Kyk na hierdie beginsel oor 'n verwagting. Vers 26 sê Jesus, hy verduidelik hierdie beginsel aan ons. Hy sê aan elkeen wat 'n verwagting het, sê saam met my, 'n verwagting het, aan elkeen wat 'n verwagting het, sal gegee word. Met ander woorde, as jy 'n verwagting het vir môre, dan sê die Here, jy sit jouself in 'n posisie om te kan ontvang. Die diensknegt met die 10 ponde, toe hy een ontvang het, dieselfde as die ander, het hy nie net 'n verwagting gehad vir 5 nie, maar hy het 'n verwagting gehad vir 10. Wat is jou verwagting vir 2019? Die Here wil meer doen as wat jy ooit kan dink of droom. Aan elkeen wat 'n verwagting het, sal gegee word, maar van hom wat nie het nie,
sal weggeneem word, ook wat hy het. Here, gee vir ons weer een bonatuurlijke verwachting. Help ons weer, Here, dat ons in 2019 nie die slechte sal verwag nie, maar dat ons altyd sal uitkyk vir die goeie wat op pad is na ons lewens toe. Ek wil eerder die dienskneg wees wat die 10 muntstukke of die 10 ponde verwag as die een wat my lewe toemaak in 'n doek en sê, Here, ek is bevrees dat dit wat ek het gaan u wegvat. Mense, moenie laat die vijand vir jou lieg nie. Die Here is 'n goeie God. Hy wil jou uitlig in 2019. Hy wil die beste vir jou gee. Maar het jy nog daardie verwagting? Jy sien, is jou verwagting wat die wins vir jou sal bring. Beginsel. Lewe volgens daardie beginsel. In 2019 maak nou 'n besluit. Ek gaan lewe volgens hierdie beginsel. Ek gaan altyd uitkyk vir die goeie. Ek gaan nie uitkyk vir die slegte nie. Want as jy 'n verwagting het vir die goeie, dan sê Jesus, jy sal dit kry. Dit sal na jou toe kom. Sê saam met my, sit dit vir my op die skerm. Die grootte van my verwagting word die grootte van my wonderwerk. Kom, ons sê dit weer. Die grootte van my verwagting word die grootte van my wonderwerk. Die grootte van my verwagting word die grootte van my wonderwerk. Die vraag is wat ons altyd moet vra, met watter verwagting het ek en jy vanmôre kerk toe gekom? Kom, ons trek bietjie hierdie verwagting, nie net in die toekoms nie, maar kom, ons trek het bietjie nou in die huidige. Het jy vandag kerk toe gekom met 'n verwagting? Het jy gekom en gesê, Here, ek is so opgewonde om vanmôre kerk toe te kom, want ek het 'n verwagting dat U vir my iets gaan gee. Kom ons nog met 'n verwagting kerk toe. Dien ons nog die Here met 'n verwagting, 'n opgewondenheid, soos Ricardo 9 jaar, ons kinders wat 'n opgewondenheid het, want hulle kyk uit vir die goeie wat op pad is. Jy sien, wanneer ons vasgevang word in 'n tradisie, of ons probeer ons gewete net streel, en ons kom nie kerk toe met 'n verwagting nie, ons dien nie meer die Here met 'n verwagting nie, dan kan ons ook niks wins ontvang nie. Jy sien, want dan werk ons teen daardie beginsel. Kom, ons begin weer verwag die bonatuurlike werking van die Heilige Gees in ons midde. Kom, ons besluit, Here, volgende jaar gaan ons groter verwagtinge hê vir hierdie gemeente, vir ons gemeente Woord en Lewe. Want die Here wil 'n groot werk doen, maar hy wil hê ons moet dit verwag. Het jy gekom kerk toe vanmôre met 'n verwagting? Terwyl jy hier sit, het jy 'n verwagting dat die Here vir jou vanmôre iets wil doen in hierdie auditorium. Jy sien, as ek en jy nie meer kerk toe kom, as ons nie meer die Here dien met 'n verwagting nie, dan raak ons soos die mense in 2 Timoteus 3 vers 5. Wat sê Paulus daar aan Timoteus? Hy sê, mense wat 'n gedaante van godsaligheid het, maar die krag daarvan verloon het. Mense, kom, ons verwag die bonatuurlike krag van God, dat dit sal werk in ons byeenkomste meer as ooit. Kom, ons hou vas en ons verwag God se bonatuurlike krag, wat sal werk by die huis, by die werk, daar waar ons gaan. Verwag, kyk uit na die goeie wat op pad is na jou. Dis 'n beginsel wat ek en jy moet nastreef vir volgende jaar. Ons moet ook verstaan dat geloof en verwagting is nie dieselfde ding nie. Hulle is verwant aan mekaar, geloof en verwagting, maar hulle is eintlik baie anders. En ek het dit vroeër verduidelik op die diagram. Miskien kan julle net weer die diagram vir ons opsit. Hoekom sê ek so? Hoekom is geloof en verwagting nie dieselfde nie, maar tog baie verwant aan mekaar? Hulle is verskillend, want jy kan geloof hê sonder 'n verwagting. Maar jy kan nie 'n verwagting hê as jy nie geloof het nie. Jy sien, die vlak van jou verwagting vanmôre is die vlak van jou geloof wat jy het in jou hart. Baie mense glo dat die woord van die Here waar is. Hulle glo aan God, hulle glo dat hy bestaan en hy's daar. Hulle glo selfs dat hy omgee vir hulle. Maar hulle glo nie regtig, of hulle het nie die verwagting in dit wat hulle glo nie. Jy sien, daar's 'n verskil. Jy kan bely en sê, deur sy wonde is ek genees, en jy mag dalk glo dat dit die waarheid is, maar jy het nie 'n verwagting vir genesing meer nie.
Jy sê ja en amen op daardie belofte, maar jy verwag dit nie meer nie. Daarom is soveel mense, glo hulle en hulle dien die Here, maar hulle het hulle verwagting verloor. Omdat hulle toegelaat het, dat teleurstelling in hulle harte begin heers het. Ek wil vir jou vra, kry weer jou verwagting terug op die beloftes wat God vir jou gegee het. Hy het arm geword, sodat jy kan ryk wees in elke area. Moet het nie net glo nie, maar hê 'n verwagting elke dag. Jy sien, want as jy die verwagting begin kry, beïnvloed dit jou hele lewe. En wanneer het jou lewe begin verander, dan sal jy die resultate begin sien. Die wonderwerke sal begin gebeur in jou lewe. Wat is jou verwagting vir die toekoms? Het jy goddelike, bonatuurlike verwagting? So belangrik dat ons moet leef volgens hierdie beginsel. Here, gee vir ons 'n goddelike, bonatuurlike verwagting weer. Ons kan nie 'n verwagting hê as ons nie kan glo nie. Jy sien, geloof kom eerste. Miskien sit jy hier vanmôre en jy wonder, Ronaldo, ek het nie meer 'n goeie verwagting vir die toekoms in Suid-Afrika nie. Jy sien, dan moet jy begin werk en verstaan dat jy met jou geloof opbou, sodat jou verwagting opgebou kan word. Jy sien, jy het nie 'n verwagting, ek en jy het nie 'n verwagting vir die toekoms nie, want ons het nie meer die geloof nie. Jy sien, jy kan nie 'n verwagting hê as jy nie jou geloof opbou nie. Geloof kom eerste. As ons 'n verwagting wil hê, 'n bonatuurlike verwagting hê, wil hê vir die toekoms, dan moet ons altyd kyk en sê, Here, maar dan moet ek my geloof opbou, want uit geloof kom die verwagting. Wat bedoel ek? Die geloof, wat sê Romeine 10 vir ons, vers 17? Die geloof kom wanneer ons die woord hoor. Wanneer ek die woord hoor, dan doen dit iets in my hart wanneer ek het glo, en wat gebeur, daar kom 'n verwagting vir dit wat God beloof het oor my lewe. As ons ons verwagtings vir die toekoms wil groei vir volgende jaar, begin meer van God se woord in jou hart kry. Begin meer van God se beloftes in jou gedagtes kry. Begin tyd spandeer met die woord van God. Dis 'n beginsel. Amen. Preek ek vir die kerk vanmôre. Mense, as jy wil sukses behaal in jou lewe, bonatuurlike sukses, begin jou geloof opbou, sodat jy 'n bonatuurlike verwagting kan kry. Wanneer jy daardie verwagting begin kry in jou lewe, begin die wonderwerke gebeur. Dis hoe dit werk, maar dit begin by God. Dit begin by die woord van God. Kry die woord in jou hart. Begin vashou aan beloftes. Vir 2019 skryf die beloftes op jou spieël. Skryf dit op jou kar. Begin daardie beloftes bely en kry 'n verwagting vir dit, sodat die wonderwerk kan gebeur. Jou verwagting sal net groei soos wat jou geloof groei in die woord. Sê saam met my, die grootte van my verwagting word die grootte van my wonderwerk. Die grootte van my verwagting word die grootte van my wonderwerk. Die woord is belangrik, mense. As ons 'n verwagting wil hê, 'n bonatuurlike verwagting, moet ons die woord eet. En ons sien dit in Spreuke 24 vers 13. Salomo skryf, hy sê, eet heuning, my seun, my dogter, want dit is goed. Dit is goed om die woord te eet. Dit is soos heuning. 'N Heuningstroop is soet teen jou verhemelte. Salomo praat hier van die wysheid, hy praat van die wysheid van God, hy praat hier van die woord. Wanneer ek begin ek en jy die woord begin eet, en ons kry dit in ons harte, dan is dit soet soos heuning vir ons siel. Hy sê verder in vers 14, hy sê, erken dat die wysheid so is vir jou siel. Erken dit. Dat is jy nie lekker voel oor die toekoms nie. As jy jou verwagting verloor het, jou geloof verloor het, wat moet jy doen? Kom terug in die woord. Dis die belangrikste ding wat jy kan doen. Moenie dat die vyand die saad van die woord steel uit jou hart uit nie. Daar's 'n vrug vir jou op pad. Daar's 'n wonderwerk vir jou op pad, maar jy moet vashou. Jy moet 'n verwagting hê aan die belofte van God. Erken dat die wysheid so is vir jou siel. As jy dit vind, dan is daar 'n toekoms. En jou hoop, jou verwagting sal nie verydel word nie. As jy 'n hoopvolle toekoms wil hê, begin glo waaragtig in God se woord en begin 'n verwagting hê
Begin jou leven align volgens wat God gesê het, nie wat die wereld sê nie. Amen. Die woord is een kracht. Dan sê in Spreuke 23 vers 18, bevestig hy dit net. Hy sê, waarlik, daar is een toekomst en jou hoop, jou verwachting sal nie verijdel word nie. So sê die Heere vanmorgen. Dit is sy woord vir ons, maar ons moet sy woord inneem. Kom ons glo nie net nie, maar kom ons begin een verwachting kry. Kom ons glo nie net, deur sy wonde is daar genesing nie, maar hê jy vanmorgen een verwachting en sê, Heere, ek is gezond. Ek is gezond. As jy tekort het in jou leven vanmorgen, sê, Heere, jy vervul daar die behoefte, nou. Ek kyk uit in die toekomst vir daar die wonderwerk wat gaan gebeur in my behoefte. Kom ons glo nie net nie, maar kom ons hê verwachting vir dit wat die Heere wil doen in ons levens. Mense, die Heere is getrou. Hou jy net vas. Hou aan glo. Hou aan verwag. Amen. Kom ons verstaan ook dat geloof plus een verwachting is gelijk aan een wonderwerk. Geloof plus verwachting daarin bring een wonderwerk na vore. Nog een voorbeeld uit die woord van die Heere wat ons meeste van ons ken hierdie verhaal. In Markus 5, daar die gedeelte verduidelik het so mooi van die vroukie wat 12 jaar aan bloedvloeiing gelei het. Die Bybel sê dat hierdie vrou alles, al haar geld gespandeer het. Vir 12 jaar het sy die beste dokters gaan sien. Sy het niks meer oor gehad nie. Maar sy het nog steeds hierdie bloedvloeiing gehad. Kan julle dink die teleurstelling? Elke keer was daar verwachting geweest dat hierdie dokter vir my die oplossing sal bring. Maar elke keer was hierdie vrou se verwachting verander in 'n teleurstelling. Miskien is het jy, miskien sê jy Ronaldo, vir soveel jaar het ek hierdie verwachting gehad dat die Heere vir my iets sal doen, maar elke keer het ek geëindig op 'n teleurstelling. Elke keer het ek so verwag dat hierdie die uitkomst sal wees. Maar ek is weer eens teleurgestel. Wat het hierdie vrou gedoen in daardie omstandighede? Sy het gehoor van 'n verlosser. Sy het gehoor van Jesus, wat daar kan genees. En sy het begin glo in Jesus. Maar sy het nie net geglo nie. Jy sien, sy het haar geloof saam met haar verwagting gesit. Hoekom weet ek dit? Want wanneer ons daardie gedeelte lees in Markus 5 vers 28, hy sê, want sy het gesê, as ek maar net sy kleed kan aanraak, as ek maar net om kan aanraak, dan sal ek gesond word. Jy sien, sy het geloof gehad, maar nie net geloof nie, sy het 'n verwachting gehad. Dit het al beweeg, haar verwachting het al laat beweeg nader na Jesus toe. Haar verwachting het gemaak, dat sy deur die mense deur gedruk het, deur haar omstandighede deur kon druk, om Jesus aan te raak, want sy het 'n verwachting gehad. Wat is jou verwachting vanmôre? Glo jy nog dat, as God jou aanraak, dan sal ek gesond word? Het jy nog een verwachting dat as ek net die Heere kan aanraak, as God my net kan aanraak, dan sal my omstandighede verander. Jy sien, sy het geloof gehad met die verwachting, dat het gemaak dat sy deur die omstandighede deurdruk, totdat sy die deurbraak ervaar het. Ons lees in vers 30, en dadelijk, toe hierdie vrou deurdring, met haar verwachting het sy deurgedring, en sy het aan Jesus se kleed geraak, en dadelijk, toe Jesus, vers 30, Jesus in homself die krag gewaar word, wat van hom uitgegaan het. Jou verwachting veroorsaak 'n bekragting. Jy sien, wanneer jy met 'n verwachting na God toe kom, dan is daar 'n bekragting. Bestaan daar so woord, hy klink net vir my lekker. Daar is 'n bekragting in jou verwachting vanmôre. In jou verwachting dat Jesus my situasie kan verander, is daar 'n bekragting. Is daar 'n krag. Want toe hierdie vrou met haar verwachting aan Jesus raak, het daar krag uit hom uitgegaan. Wat was die wonderwerk gewees? Ons sien dit in vers 29, en sy het aan haar liggaam bemerk, dat sy van haar kwaal genees was. Wonderwerk, wonderwerk. Jou verwachting bring vir jou bekragting. Daar's krag
in een verwachting van wat Jezus voor jou en voor mij wil doen. Sê samen met die grootte van mijn verwachting, word die grootte van mijn wonderwerk. Bartimeus, die blinde man, lees ons. En als een paar voorbeelden, en zoveel meer voorbeelden, ik noem net een paar voor jou vanmorgen, waarna ek en jy kan gaan kijken. Bartimeus, die blinde man, het uitgeroep naar Jezus. Het gehoor van hierdie geneesheer, hierdie verlosser. Hy het uitgeroep uit geloof, maar niet met geloof nie. Hy het met verwachting uitgeroep na verlosser. En hy kon weer sien. Hy kon weer sien. Die verlamde man van Capernaum, want met geloof en verwachting het hulle om deur die dak van die huis laat sak na Jesus toe. Dat was een verwachting geweest. Jesus het gesê, staan op, vat jou bed en gaan huis toe. Jy sien, dat was een verwachting saam met sy geloof geweest. Die 10 belaatse mans het uitgeroep na Jesus toe, o, wees genadig, genees ons, hulle het geloof gehad, maar hulle het ook verwachting gehad, daarom het hulle uitgeroep, Here, genees ons, en hulle was genees. Jairus' dochter, Jairus' dochter was levendig gemaakt, omdat Jairus geloof gehad het, maar ook een verwachting, dat sy dochter weer zou leef. Die Kanaanitiese vrouwtje, sy besete dochter, sy het na Jesus toe gekom met vernedering gekom, maar sy het geloof gehad met de verwachting dat haar dochter genees sal word, en sy was genees. Laat het vir jou wees, soos wat jy glo. Laat het vir jou wees vanmorgen, soos wat jy verwacht die Here vir jou kan doen. Dis een beginsel. Efesiërs 3 vers 20. Laat dit een profetiese woord wees vir volgende jaar. Hy sê aan hom wat deur sy krag, sê saam met my sy krag. Jy sien, is nie my en jou krag nie. Ek en jy sal altyd tekort kom. Ons sal altyd tekort hê. Ons sal nie in onszelf het kan doen nie. Maar hierdie skrif sê, hierdie belofte sê, aan hom wat deur sy krag, wat in ons werk, machtig is om oneindig meer te doen als wat ons bid of denk of verwacht. Ek glo woord en lewe, dat in 2019 gaan die Here jou verwachting oorskry. Die Here gaan jou verwachting oorskry. Sit jou geloof bij jou verwachting vanmorgen. Vat die woord weer, en hy kry weer een nieuwe verwachting. Ek glo die Here wil dit oorskry, dis sy belofte vir jou. Die grootte van my verwachting, word die grootte van my wonderwerk. Nou die story waarmee ek begin het, van hierdie man wat een beperkte verwachting gehad het. Sy verwachting was net om by die tempelingang neergesit te word elke dag, en hy het net verwacht, joh, as ek net een minstukkie kan kry. Dit was hierdie manse verwachting. Maar wat gebeur? Jy sien, God het sy verwachting oorskry. Ek wil julle met hierdie prentjie altyd sien vir 2019. Miskien sê Ronaldo, ek verwag maar net soveel. Kyk wat het die Here gedoen vir hierdie man. Ons lees in Handelinge 3 vers 6, toe Petrus voor hom staan, en hierdie man se oë is in verwachting, staan hy bakhand, of hy sit, bakhand voor Petrus en Johannes, en hy verwacht toch net een minstukkie. Asseblief, gee my toch net een minstukkie. Maar Petrus sê, silver en goud het ek nie, maar wat ek het, wat het Petrus gehad op hierdie oomblik? Wat is dit wat hy gehad het? Hy het gesê, weet jy wat, jou minstukkie wat jy soek, ek het nie dit vir jou nie, maar ek het iets baie meer. Wat het Petrus gehad op hierdie oomblik? Maar wat ek het, wat het Petrus gehad? Geloof en een verwachting. Dis wat Petrus hier gehad het. Op daardie oomblik, toe hy voor hierdie man staan, en hy kyk na hierdie beperkte verwachting van hierdie man, dink ek, het sy geloof opgespring, en hy het 'n verwachting gekry, en gesê, in die naam van Jesus, staan op en loop. Jy sien, want daar was 'n verwachting in Petrus' hart. Wat is jou verwachting? Jy sien, want jou verwachting sal verandering bring vir andere, wat al lam geraak het, langs die pad.
Je ziet Petrus en Johannes kon hier die geloof en verwachting kon hulle vir hierdie man gee en sê, staan op. Want geloof en verwachting bring een wonderwerk voor. Wat is die vlak van jou verwachting? Dit zal die vlak wees van die wonderwerk wat die Heere vir jou gaan doen. Hierdie man sy situasie verander heeltemal. Verander heeltemal. Vers 7, Petrus sê, toe gryp hy hom aan sy rechterhand en hy rig hom op en onmiddellik het sy voete en sy enkels sterk geword. Wonderwerk. Geloof met de verwachting bring altijd een wonderwerk voor. Heere, ek bid dat as daar mense is wat lam geword het, langs die pad, Heere, dat u hulle verwachtingsweesel wakker maak. Heere, dat u die lam knieën en die enkels en die benen weer sterk zal maken in die naam van Jezus. Je ziet jouw verwachting breng voort een bekrachting. Dat is kracht in die naam van Jezus. Soos daar die vrouwtje wat voor 12 jaar na beperkte verwachtings moest leven, teleerstellings moest leven, het sy gesê, Heere, maar als ik net sy kleed kan aanraak, dat is kracht in die naam van Jezus Christus. En daar die naam is hierdie man se knieën weer herstel. Heere, kom en herstel weer ons benen. Laat ons weer sal sterk word. Laat ons weer sal opstaan en weer een verwachting hê vir die beste. Laat ons weer sal uitkyk vir die goeie wat op pad is vir die Heere se kinders. Kom ons gee vir die Heere hande klap. Hy is opgerig. Hierdie man se verwachting was heeltemal oorskry. Ach Heere, kom, oorskry ons verwachting by woord en lewe. Heere, kom volgende jaar in 2019, kom en doen net so vir ons, Heere. Kom en vergroot ons verwachtings. Nog een voorbeeld is Maria. Gewone vroukie. Engel kom na haar toe en sê vir haar, die Heilige Gees gaan jou verwachtend maak. Heilige Gees, maak ons weer verwachtend. Heilige Gees, net soos wat u vir Maria verwachtend gemaakt het, kom en plant weer een goddelike droom en een verwachting in ons harte. Een bonatuurlijke verwachting. Een bonatuurlijke verwachting. Jy sien die woord van die Here sê, en ek eindig met hierdie skrif in Jeremia 29 vers 11 van die boodskap vertaling sê dit so mooi, hy sê, ek wil hê dat julle hoop, een bonatuurlijke verwachting vir die toekoms moet hê. Wat bedoel ek by een bonatuurlijke verwachting vir die toekoms? Dis Godse wil vir jou en vir my vandag. Jy sien, Maria het nie net een natuurlijke verwachting gehad nie. Daar die babiekie, sy het nog nie saam met Josef geleen nie, soos die woord sê. Daar was nog nie een natuurlijke verwachting gewees by Maria nie. Maar Maria het een goddelike, bonatuurlijke verwachting deur die Heilige Gees ontvang. Jy sien, dis waarvan ek praat vanmorgen. Ek praat nie net van een natuurlijke aardse verwachting nie. Ek praat van een bonatuurlijke, goddelike verwachting wat gebore word deur die Heilige Gees. Heilige Gees, kom en maak ons weer verwachtend, bonatuurlik. Heere, nie net natuurlijke verwachtings nie, maar Heilige Gees, bonatuurlijke verwachtings vir dit wat kom. Bonatuurlijke verwachtings vir verlossing. Jy sien, Maria was verwachtend gemaakt deur die Heilige Gees, sodat die verlossing kon kom vir jou en vir my. Tot vandag toe doen die Heilige Gees dieselfde. Hy wil vir jou een verwachting gee vir môre, wat die verlossing vir jou gaan bring. Maar soos Maria moes glo, en daar die verwachting moes beskerm, daar die kind wat nie natuurlijk was nie, sy het dit ook nie verstaan nie, sy het gesê, maar dis onmoontlik, Here. Ek is nog 'n maagd. Hoe kan ek een kind kry? Hoe kan die verlosser van my kom en is een koning? Here, maar dit is onmoontlik. Wat het Maria gesê? Kom ons sê net dit vir 2019, niks anders nie.
moet niks anders bijvoeg by die belofte van God nie. In Lukas 1 vers 38 sê Maria in daardie omstandigheid waar sy sê, ach Here, dis mos nie moontlik nie. Dis mos nie natuurlik nie. Maar jy sien, daar was 'n bonatuurlike verwagting geplaas in haar deur die Gees. En al wat sy gesê het is, laat dit met my gaan volgens u woord. Hoe het sy hierdie verwagting beskerm, wat binne haar geplaas is deur die Heilige Gees? Al wat ek en jy moet sê vir 2019, is Here Lukas 1 vers 38, wil ons saam met Maria sê, laat dit met my gaan volgens u woord. Dis al wat ek en jy moet sê. Niks anders nie. Bewaar jou verwagting. Baie mense aborteer hulle verwagting. Die Here wil iets groots vir jou doen, maar hy kan dit nie doen as jy hierdie verwagting wat die Heilige Gees in jou binneste geplaas het, beskerm nie. Here, laat dit met my wees. Ek kyk nie na die omstandighede nie. Ek kyk nie na die natuurlike nie, want dit is nie natuurlik nie. Ek praat nie van 'n natuurlike verwagting nie. Ek praat van 'n bonatuurlike verwagting. Dis wat die Here wil doen. Hoekom kan ons vanmôre 'n bonatuurlike verwagting hê as gevolg van hierdie tafel? As gevolg van die prys wat Jesus Christus betaal het, kan ek en jy 'n bonatuurlike verwagting hê vir die toekoms? Sê Here, dis deur die Heilige Gees, dis nie natuurlik nie, dis bonatuurlik. Laat dit so wees volgens u woord.